Danke schön. Okay. Thank you. Ek dink julle weet seker dis Bibi Slippers. Dis daar se skat. Sy is 'n digter. Sy is my uitgewer. Jy het dit gesê. Is jy embarrassed? Soms. Okay. In elk geval, ons gaan vandag 'n bietjie gesels. Ons gaan gesels oor hierdie boek, Goed Gestaat Masjien. En somme in die algemeen ook. Mm-hmm. En oor skryfwerk en sulke goed. Eerstens moet ek sê, ek dink daar gaan meer mense lees, Bibi. Ja, ek is baie teleurgesteld. My fanclub is elders genoemd. Snijtend en vrouw, die kop. Al drie van hen. Ja, jy is raar. Legit dichter. Ja. Is in die kop. Ja. So, okay. Jy het nou baie gesprekke gedoen by die woordfeest, so ek gedink, ek gaan dit so'n bietjie anders maak, die formaat vandag. Dis iets tussen 'n eksamenvraestel en 'n vasvraagprogram. Is dit reg met jou? Ek kan kyk met 'n vasvraagprogram, maar not ander vlugheid. Ons gaan nie eksamenvraestelle antwoord nie. Maar hier is insigvraag vir 20 punte. As daai vraag gekom het in die wetenskapvraestel, het ek actually prentjies geteken. Dit het my baie famous gemaak in my skool, maar dit het nie gehelp om ek het nie probleem as jy wil prentjies teken nie. Dis dit nou okay. Cool, ek sal prentjies teken. Is hier 'n wit bord? Is hier 'n so iets punt. Okay. So ons gaan begin met algemene kennisvraag. Okay. Daar's 6 afdelings. Ja. Geografie, geskiedenis, kuns en letterkunde, politiek. Films, sport en natuurwetenskap. Goed, moet ek 'n afdeling kies? Ja. Kuns en letterkunde. Goed. Die eerste vraag, dis vir 1 punt. 1 punt? Ja. Okay. Jy het ook 'n graad in kuns. Ja. Wat er krijg ik 1 punt? Ek het gesê ja. Nee, hier kom die vraag. Okay. Wat er impak het dit op jou skrywing? Ek dink dit maak van my skryfwerk. Ek benader dit maar altyd asof dit 'n prentjie is. Ja, dit is seker die grootste invloed. Die ander ding is ook maar net dat ek dink dinge wat ek was regtig sleg met teken, slegter nog as met wiskunde, dit wil gedoen wees. Maar toe was daar Ann Victor, een van my dosente, en sy het baie mooi met my gewerk en vir my probeer leer hoe om te werk met dit wat ek het. En dit wat ek het is nie om realistiese stillewes of enige so iets te kan teken nie, nooit. Maar toe help sy my identifiseer dat ek wel iets het en iets daarvan kan maak. En ek dink op die ou end was dit handig in terme van poesie en skryfwerk ook. Wanneer jy nie kan doen noodwendig wat ander mense doen en dit doen soos hulle dit doen nie, gaan kyk vir die ding wat jy het en werk aan dit op verskillende maniere. So in teken het dit beteken dat ek is regshandig, maar ek mag nie meer met my regterhand teken dit nie en sit my met my linkerhand laat teken. En ek so jy skryf jou gedigte ook met jou linkerhand? Ek doen, jy is reg, jy is absoluut korrek. En ek kon ook nie, of nie, ek kon nie, maar ek het opgehou om op 'n wit papier te werk. Ek het begin om met 'n papier wat reeds bevlek is op 'n manier of iets op het, of 'n vuilkool, of 'n deliberate ink stain, of 'n blaadsverf, of selfs net 'n streep of iets. Daar moes iets op die papier wees, en op die ou end, nadat ek vasgebrand het met allerlei ander gesukkel met 'n skrywery, het ek agtergekom dat ek ook makliker skryf as daar reeds iets op die papier is. Dit kan enigiets wees, iemand anders se gedig waaroor ek skryf, of selfs net 'n sin of 'n prentjie of 'n ding wat ek gekopie en paste het van die internet af. Maar enige iets behalwe wit papier om mee te begin. Okay. Jy kry jou een punt. Ja, jy kry jou punt. Okay, overachiever. Volgende afdeling. Goed. Ja, jy het jou vraestel al amper opgebruik, maar okay. Goed. Dis 'n ou probleem ook daai. Mm. Ja. Herinner my weer wat sy afdelings? Geografie, geskiedenis, kuns en letterkunde het jy gebruik. Politiek, film, sport en natuurwetenskap. Kom ons gaan met geskiedenis. Okay, vertel vir ons waar jy groot geword het.
dis 'n maklike inname. Die grootste balk van my kinderjare en skool was Empangeni in Noord-Natal. Die laaste ander plek wat herkenbaar is vir mense is Richards Bay. En dis so 2 ure noord van Durban. Ek het van graad 1 tot graad 12 daar gewoon en skool gegaan. Maar jy het nie skape gehad? Ek het 'n skaap gehad in Empangeni. Hierdie aanname is van jou, minus 1. Ek vra die vraag. Stil, ek het vir jou klaar gedreig. As jy nie gedra nie, gaan ek net sê ja, nee, en dit gaan die langste uur van jou lewe word. Die ja, nee, afdeling kom nou. Okay. Maar daar was op 'n stadium 'n skaap in ons tuin, maar toe dit 'n probleem geraak het, so sy het nogal geraas en my ma se plante geëet en so, toe het my pa hom saam werk toe gevat, en my pa was by die Universiteit van Zululand, en daar was 'n proefplaas. Die skaap se naam was Cheetah, en hy het op die proefplaas geleef tot by die tyd van sy dood. Later in die verhaal. Later. Ja. Daai boek kom nog. Ja, ons wag nog voor. Daai boek se titel is Trauma. O. Trauma. Volgende afdeling? Geografie, politiek, film, sport of wetenskap? Films. As 'n akteur, jy moet speel in 'n fliek oor jou lewe, wie sou dit wees? 'n Akteur. Of aktrise? Okay. Ek moet gebruik die gender-neutrale term. As dit 'n Suid-Afrikaanse low-budget produksie is, skalk Poseidon uit, ek weet nie. Maar as dit internasionaal is en daar's geld, dan Dev Patel. Ek dink hy sal opwees vir die uitdaging. Ek sal ook. En hopelik sal ons 'n bietjie moet saamwerk en mekaar leer ken voor hy, jy weet. Geografie, sport, natuurwetenskap en politiek. Het ons nie al geografie gedoen nie? Nee. Okay, go, geografie. Wat is jou gunsteling plek in Suid-Afrika? Ah, dis 'n no-brainer. Enige iemand in die gehoor kan dit ook antwoord. Weet enige iemand in die gehoor? Weer 1 punt vir jou. Hoekom is Bakwe van my gunsteling plek? Ek het... ek was op 'n vakansie in Kanada op 'n tyd in my lewe toe dit nie so goed met my gegaan het nie. En toe vat my vriende my na 'n plek met die naam Lake Louise en dis pragtig, maar dis 'n glacial lake. So daar agter is 'n gletser. Dan kan jy net so sien hoe smelt hierdie ding om hierdie pragtige meer te vorm. En juffrou, ek besluit toe ek wil in hierdie meer swem. En ek gaan toe na die water toe en ek voel daaraan en ek besef dit is die domste plan van my hele lewe. Ek backtrack, ek gaan verseker nie in hierdie meer swem nie. En toe gly my voet en ek val in. En toe swem ek vir so 15 sekondes tot ek voel, okay, ek het definitief reeds hypothermia, ek is besig om dood te gaan, groet allemaal. Kruip uit soos uit die primordial sludge, letterlik op my maag uit die lijk uitgeseil en daar gestaan en bewe. Maar dit was die koudste wat ek nog ooit gekry het. En toe... Na dit, toe besef ek, toe ek uitkom en ek lewe nog en ek is actually fine, dat as ek terug gaan Suid-Afrika, toe kan ek maar in die Kaap in die water swem. En toe ek terugkom, het ek 'n routine daarvan gemaak om elke oggend voor werk by Bakoven te gaan swem. So, dit het iets geraak wat ek gedoen het, onafhanklik van enige ander mense. Ek het op my eie gegaan en as ander mense wou saamkom, was hulle welkom, as hulle nie wou kom nie, dan het ek nog steeds gegaan. En dit was 'n manier om soort van my wat is 'n mooi woord self. Ja, maar dit sit so anders. Ek het soort van net gevoel assertief. Ja. Ek het op daai weer klein manier eienaarskap oor my lewe en klein goedjies wat ek doen gevat. En nou nog as ek in die Kaap kom, sal ek by Bakoven gaan swem. Al is dit met winter en al reën dit. Dis net 'n symbool vir my van yeah. Volgende afdeling, jy het oor sport, natuurwetenskap en politiek. Dis sport. Sport, en watter sport vind jy die posisie derde aan? Are you kidding me? Is dit 'n pas? Kan iemand my help? Can I find a friend? Hy doen. Ja? Is die antwoord cricket? Cricket, of Job Cullis, van die twee. Okay, what kind of a question was that?
Goed, volgende afdeling. Dit was die snaaks, nee, is al wat ek wil sê. Dit is vir my snaaks. Dit was glad die snaaks. Natuurwetenskap. Ja? Oké, wat het geluid maak een alpaka? Ek kan hierdie actually antwoord. Ek wil net gaan dink wat het in Afrikaans is. Help my? En neerie. Is dit wat mense het in Afrikaans neem? Hulle ham, ja. Ja, oké, soms gaan vir jou halve punt geef. Halve punt is okay, I'll take it. Oké, jy het net een kategorie oor politiek. Is my favorite topic. Oké. Die post-marxistische en post-structuralistische positie wordt dikwijls bevorderd om onderdrukkende ideologie af te breken. Toch vindt ons dat onze realiteit steeds meer gedefinieerd wordt door de posities van ras en klas. Waar positioneer je jouw poëzie relatief tot die dichotomie? Bij bakoven. Twee punten. Oké, de volgende is die in de volgende ronde. Oké. Dit is een ja of nee afdeling. My favorite. So, jy mag met ja of nee antwoord. Oké. Dit sal vinnig gaan. Is een gedicht ooit finaal? Ja. Is jy tevrede met goede startmachine? Nee, ja, nee. Ja, nee? Ja, nee, nee, ja. Ja, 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 ja. Ek gaan net gaan met ja. Oké. Is poëzie nodig? Ja. Het een gedicht jou ooit spraakloos gelaat? Nee, van my eie nie, maar ja. Drie uitvoerders. Oké, nou is het kort vraag voor drie punten. Okay. Eerst een, ik denk dat het zo goed is als je voor die mensen kan verduidelijken. De vraag is, wie is Richard James Mybury? Ah, dit is een uitstekende vraag. Ik ben blij dat je vraagt dit. Richard James Mybury was voorheen bekend als een halfte van die hipster huwelijk. Tot ons paie geskei het. Ons was beste vrienden en toe gaan hou ek vakantie in Canada en toe ek terugkom, toe woon ek saam met 'n ander man. Maar dit was great, dit is een goeie ding wat gebeur het. Maar Richard is die ontwerper van Witte Staatmachine. Ons is nog steeds baie goeie vrienden en het is te danken aan hom dat hierdie boek dus een van die mooiste boeken is wat ek nog gesien het. So is ek tevreden met Witte Staatmachine? Like, ja. Het is regtig mooi en dit is omdat Richard die slimste ontwerper is wat ek ken en baie mooi verstaan het wat ek graag wou doen en al die veranderinge gemaak het wat ek gevra het. Ja. So vertel ons bietjie meer oor die uitleg van die boek. Shoo. As ek kan nou kyk en dink ek net, dis die arme uitgever wat al die goed moes gedoen het. Nee wat, die uitgever het rarig min nie mee te doen gehad. Nee, ek spot net. So, van die begin af was Tafelberg. Tarsius, wil ek het sê, was nie die genius wat besluit het om hierdie boek uit te gee nie. Hy het die project geërf by Rihanna Barnard. En van die begin af het ek vir hulle gesê dat ek wil hierdie boek moet na iets lyk. Dit moet nie net een boek wees en dit moet een object wees. En hulle was van die begin af in op die plan, wat braaf is en bewonderingswaardig vir my, want het is baie moeite om so'n boek te maak en het kost meer as om 'n ander boek te maak. Maar ja, en ek weet nie of jy meer specifiek kan wees miskien in jou vraag oor die uitleg nie. Ek sal een opvolgvraag vraag miskien as ek kan. Okay. Een van die moeilike vrouwe. Hoe draai die ontwerp van die boek by toe die betekenis daarvan? Wel, jy kan, as jy wil net op die Universiteit Stellenbosch en Webwerf gaan en my meesters theses gaan aflaai. Maar ek wil nou nie so. 3 punt, kan ek 3000 punte van my theses kry, waarin ek precies dit probeer verduidelik het. Ek het geskryf vir Anne Carson se boek Knox en dit is een boek waarin sy een gedig probeer vertaal en dan dit nie raag kry nie, dit is een moeilike Latijnse gedig wat sy in Engels probeer vertaal en ooral waar sy nie raag kom nie, het sy visuele elemente van die boekse ontwerp gebruik om een sin vir die oorspronkelike gedig oor te dra. En ek wil baie graag die selfde ding met fotostaatmachine doen, so daar is verskillende maniere waarop dit werk, daar is bladsye wat soos fotostaat lyk,
daar is bladsye wat ander bladsye mirror, so jy sien iets op een bladsye en dan so twee blaaie later is dieselfde soort ontwerp element daar, voel amper of jy dieselfde bladsye weer sien. En ja, en daar is ook net vir my een ding wat waarmee Richard my verras het, wat vir my regtig oulik is van die boek. Wil net gou water neersit. Ek het 'n paar gedigte geskryf met baie lang vers reels en gewoonlik beteken dit dan hulle word so gedruk met 'n snaakse indent in die lyn hardloop dan hier voor. En dit hy vir my kom vra, is daar enige rede hoekom ons dit nie so kan druk nie dat die reel inpas? En dit is ek sê daar's geen rede nie, natuurlik kan ons dit doen, ons moet dit doen. So daar's 'n paar gedigte wat so gedruk is en net so 'n eenvoudige oplossing vir 'n ontwerpprobleem en hoekom het niemand dit nog van tevore gedoen nie. So ek hoop almal wat lang versreel skryf gaan hulle van nou af so omdruk. Ja, ek probeer nou dink of hier nog goedjies is. O, en dan hy het ook besluit, dit was Richard se voorstel om sekere gedigte wat moeilik is om te lees op swart te druk met wit, wat het nog moeiliker maak om het te lees. So die gedig lees moeilik en kom ons maak het nog moeiliker. En wat nog? Ja, dan sal ook soos hierdie bladsy, dis eindelijk die hele afdeling van die boek, sy naam is Paper Jam en dis al wat uit hy bestaan, hierdie afdruk van 'n machine wat malfunction. Dis vir my die mooiste bladsy in die boek hierdie. Ja, ek dink dis al wat ek het om daaroor te sê. Okay, ons is ja, kan jy nou asseblief met die harddruk hierdie binnenkant te geel maak? Dit het vir Richard kwaad gemaak. Dit is geel gewees het, nou is dit wit. Almal kwaad gemaak. Almal is briesend. Ja. Maar as ek vir jou 'n handy life hack kan gee, jy kan hierdie eerste bladsy net so invou, dan lyk dit of dit geel is. Dis net 'n bietjie prut. Nee. Okay. Kom, nou, kijk het doen die mensen dit nou, hulle luister. Okay. Do it yourself boek. Ja. Schrijf jy ooit een gedicht met een leser in gedachte? Ja, misschien het ek dit al een of twee keer gedoen. Vertel ons meer. Nee, het is net 3 punte, not a chance. Kan jy verbeer daar 1,5 punte? Ek gee nie om nie, ek het 3000 punte vir my thesis gekry. Oké, okay, goed, ons beweeg aan. Jy het 3 gedeeld op met Poetry Slams? Nee. Ja. Nee, ek sê verkeerd, jy doen voorlesings gedeeld. Ja, en ek weet sommige van jou gedigte, kies nie Poetry Slams. Oké. En die voorlesings, ek weet sommige van die gedigte in die bundel kom van voorlesings af. Wat er impak het die voorlesing? Ek dink, dit is anders om 'n gedig te skryf met die opdrag. Dit is 'n opdragvers wat jy weet is vir 'n voorlesing. Ek skryf definitief 'n ander soort gedig as ek weet dit moet voorgelees word. Maar daar is gedigte in die boek wat ek al beplan het om ergens voor te lees en dan kry ek altyd op die ou end koue voete, want ek dink nie, ek dink daar is gedigte in die boek wat nie geskik is vir voorlesing nie. Dit werk net op papier. Balans. Ek dink ek het van die goed geskryf, vooral van die popgedigte. Het is goed wat mens wil voorlees. En ek voel asof mense dit sal verstaan as ek het voorlees. Dit is nie moeilik nie. Dit gaan sin maak om op 'n verhoog te staan en dit te perform. Maar wanneer ek genuine net tussen performance poets is en ek sien hoe hulle perform, dan kom ek maar net weer agter, nee sister, gaan sit jy maar by jou desk. Ek is nie 'n performer nie. Nog nie. Ja, ons sal bietjie werk daaraan. Goed so. Okay, dis klaar met die afdeling. Die volgende is die 30,500 rij. Vinnig antwoord asblief. Is daar 'n knoppie? Ja, kom ons maak 'n knoppie. So. Kom ons stel 30 sekonde. Sal... Nee, los jy. O, wow. Is jy raar? Jy het technologie. Goed, okay. Ek dink so. Gaat ons. Hoeveel gedigte moet jy lees vir elke een wat jy skryf? 300. Wat die percentage van die skaap in die wereld is gay? Wow, is daar antwoord op hierdie vraag? Asseblief, lig my en ek weet nie. 8%. Oh my god. Hoeveel jaar het jy geskryf van voetestaatmachine? 6. 6. Watter woorde rym die beste in Afrikaans? Die beste? Gaan jy om laat voorbij gaan? Ja, dankie.
Thanks, Johan. Waarom moet een mens niet een gedicht schrijven? Nee, dat is niks. Je kan weer enig iets. So je gaan daar ook laten voorbij gaan? Nee, dat is mijn antwoord. Sorry, twee keer wat je niet kan beslossen. Tarsus, als er iets is waarover je niet een gedicht wil schrijven, nee, moet je vooral een gedicht daarover schrijven. Dat is een beter antwoord, dank je. Dank je. Okay. Goed, 5000 drankjes naar de contant weer. Wat? Ja. Waar kan ik het krijgen? Je bent gaan reëel. Je bent krijgen nou achter bij die bar. Hij die check. Hij die check. Awesome. Dat is recht. Oké, langer vraag. 10 punten elk. Oké. Je hebt lang gevat om tot bij die publicatie te komen. Ja. 6 jaar daarin geskryf. Ik denk een beetje langer misschien genoeg daarna, nee? Wat? Oké, nee. So, nou, mensen zoals ik sê, goed de startmachine is, ik denk, een hit in die poesie wereld, als dat zo is. Maar er is nog plek in die saal, so ek weet nie. Ek weet nie so mooi nie. Kom eens, sê maar, dit is een treffer. Okay. Hoe voel je dat nou? Is het nou als je moet waard, al is 6 jaar genoeg? Ja, nee. Misschien. Ik weet niet. Ik denk niet. Ik denk die gewicht, die last wat het was om te weten dat hier die ding wat met klaar en dit het meer saamgehang met die feit dat ik een meestersgraad moest klaar maak wat net nie wou klaar kom nie. En toe dit weg is, toe ek kon ek baie lichter en lekkerder begin lewe. Het het wel beteken dat ik niet meer een verskoning het as ek nie ergens heen wil gaan nie, kan ek nie net sê, nee maar ek werk aan my meesters of ek skryf my boek. Toen moet ik even skielik uitgaan in die aande. Dit was aanpassing. Maar nee, dit was op sekere maniere definitief om te waard. En dan moet ik toch bij sê dat die soort van gevoel van genoegdoening dit hou net vir omtrent 44 sekondes. En dan voel mens klaar weer onrustig en asof jy aan iets anders moet begin werk of alsof het niet zo big deal is nie, en jy het gedink het gaan ook right voel en dan voel het net zo, ja, oké, maar wat is nou volgende? En het voel precies soos as mens in graad 1 is en jy sien die kinders wat in standaard 1 is en hulle is massive. Hulle is so groot en hulle is in hierdie klasse en hulle leer groot goed en jy kan self in die klas inkyk en nog gaan fascinating goed op die bord aan. En dan kom jy in standaard 1 en dan voel jy nog steeds klein en die goed wat op die bord is, is nie so moeilik nie. So ek voel my asof ek in standaard 1 is en dis nogal een letdown. Om het te skryf, so die volgende kom. Nee, dit is net so, dude, maar nou sta hier die standaard 5's. Wie is jou standaard 5's? Och, dat is te veel. Dat is op verschillende vlakken standaard 5's. My ultimate standaard 5 sal wees as ek per ongeluk die volgende Harry Potter uitdink en soos J.K. Rowling type style standaard 5 draak. En dan net vinnig, ek weet, 7 boeken skryf nooit weer iets hoef te skryf nie. Maar sy doen nog steeds, sy skryf nog steeds goeie boeken. So sy, die type success level, sy is die hoofmeisie. Sy het 'n balkie en alles. Ja. Een van haar blazers met wat later sê die goed hier achter, so, ja, die balkies achter. Maar plaaslik, ek weet nie, enig iemand, ek dink, om in standaard 5 te wees in Suid-Afrika, beteken dat jy nie press releases hoef te skryf nie, en jy hoef nie websites te bou, en jy kan by die huis sit en 'n boek skryf. En, ja, dit sal nogal een luxury wees vir my. Ze gaan waarschijnlijk niet een dichtbundel kan wees nie, maar, you know, nee. Werk aan een spanningsverhaal. So. Ja, in dichtvorm. Het is een kruid idee! Maar allemaal wat die was, moet alsjeblieft maak of het my idee was. Ja. Dat is camera. Oké. Okay. Delete daar, delete. Kom eens meteen aan. Oké. Jy het ook een TV-program genaamd In die Bed met Bibi. Eta? Ek dink baie mense geniet jou online persoonlikheid baie. En ek dink daar is verskeie mense wat wil hê ek moet vir jou vra, wie is die regte Bibi? Maar ek gaan nie dit vir jou vra nie. Ek is baie bly. Ek gaan vir jou vra, voel jy daar is verwagtinge van jou omdat jy op TV is, omdat jy online is, en so goed. Maar wat bedoel jy met verwagtinge? Dat mense 'n sekere persona verwag. Nee,
Ja, wat? Ek weet nie wat mense verwag nie. Ek moet nog nooit gesteer om wat mense verwag nie. Nee. As mense iets verwag, hulle gaan in elk geval teleurgesteld wees. So, sure. Ek doen baie moeite om hulle spectaculair lied te leer te stel. Okay, ek doen goed. Thanks. Okay, hier is een van die inspirerende vraag. Kan iemand een inspirerende muziekje in die achtergrond spelen? Enig iemand? Violkie? Nee? Nee, viool is nie inspirerend, maar melancholisch. Okay. Ja. Nie as jy dit reg speel nie. Soos in die, op die onderste verdiepings van die Titanic. Dit was nie melancholisch nie. Jy het nodig met crescendo. Nee. Anyway. Vraag die vraag. Okay, ek dink toch jy is die icoon vir jonge skrywers. Wat sou jy vir 'n aspirerende jong digter sê? Don't do it. Nee, ek spot net. Ek dink nie dis eers rarig nodig om iets vir aspiring poets te sê wat rarig wil nie. Soos, mense gaan baie mal vir jou sê dis nie goed genoeg nie en dit en dat en dat. Maar as jy rarig geroep voel om dit te doen en nie anders kan nie, dan gaan jy maar net aan het trommel. En byt vast tot jy agterkom wat dit is wat jy wil doen. Dit vat tyd. En laat die proses maar sy verloop neem. Moet nie oorhaastig wees om te publiseer nie. Ja. Is dit wat jy vir een jonger baby ook so sê? Sjoe, vir haar sal ek sê om nie so baie te eet nie. Okay, en ek iets anders met jy vir haar so sê? Nee wat, ek dink, betek hier sal het nice wees om net een vinnige appearance daar te maak en jy weet, allemaal het betek hier net nodig om te hoor, alles gaan okay wees. En as mens net so vinnig achter jou eie rug kan staan en gaan, chill net uit, dit gaan okay wees, jy hoef nie nou so te stress eat nie, hou op. Ja. In Suid-Afrika vandag, wat behoort skrywers te doen? Skryf. Waaroor? Nee, moet nie vir hulle voorsê nie. Skrywers moet sit en hulle moet een gevoelendheid hê oor wat vir hulle belangrik is en wat ook al die ding is, is die ding waaroor hulle moet skryf. Maar niemand moet vir hulle voorsê waaroor nie. As jy vandag wil skryf oor blommetjies en wolkies, go for it. Betal mense het nodig om oor blommetjies en wolkies te lees en ek dink is completely fine. En ander mense gaan oor meer ernstige sociale issues skryf omdat hulle sterk voel daaroor en hulle moet ook hulle ding doen. Ek dink die tyd van voorsê van mense is verby. Hoeveel punte het ek vir dit gekry? Vir daai en ek is vir 5. Uit 10? Yes, yes, weet. Nee, ek probeer jou help. Goed, jy sê, poesie is pop wat flop, en stem en boe en te veel kop. Ja, ek staan by dit. Waarom sê jy dit? Ach, ek weet nie, ek dink, toe ek aan die spesifieke afdeling van my boek gewerk het, en aan die spesifieke gedig, dit is maar een manier om te dink oor poesie wat baie maal mense uitsluit. Mense voel dichters hou van om te brom en te moor oor niemand poesie lees nie, maar miskien as ons net poesie skryf wat mense wil lees, sal hulle dit lees. Ek hou nie van soos type exclusive, dus, jy is so slim, maar jy vang net jou eie grappies nie, en popmusiek sluit niemand uit nie, dit laat niemand dom voel nie, dis nou die een ding, soos as 'n goeie popsong opkom, wil allemaal dans. En ek dink nie, dit beteken poesie, we don't need to dumb it down, maar yes, jy kan ons nie net probeer om het een klein bykie meer sexy te maak. Dis my antwoord. Okay, so sexy gedigte met bloemen en wolken. Exactly, en een alpaka hier. En hier en daar. Yeah. Okay, goed. Op daar onderwerp, jy het verwijs na verskeie Afrikaanse skrywers in jou werk, na T.T. Kiete, Buiten Buitenbach, Roma Stokkenstroom en verskeie ander.
een van die interessantste aanhalings in die boek voor mij is een met een naar die werk van Leonie May en Jane. Groot dichter. Waar jy uit die aanhaal uit Toe Stop My Hart. Een van my favorite liedjes, Let It Be Now. En as ek mag lees, ek het gedroom van een plek waar die son nooit gaan set. Jy was daar in die tronk en ek moes jou kom red, my baby. My baby. Met alles wat ek het, my baby is die volgende line. O, daar was nie in jou. Ja, daar was ek plek vir alles nie. Ek wou eindelijk hele liedje aanhaal. Wou jy iets specifiek daarover vroeg? Kom ek so daar vanaf? Is dit wat jy bedoel met die soort van poëzie wat ons meer moet skryf? Wat nie, ek denk net, dit is rarig vir my a great pop song daar. Dit is baie unfortunate lyriekers. Ek wens ek kon die lyrieke oorskryf. Set, waar die son nooit gaan set. A jelly set en a haardos set, maar die son sak. Maar dan sou jy iets anders moes doen wat ruim met sak, en dis nou nie helemaal so romantisch. Ek het gedroom van Van a plek waar die son nooit gaan sak, jy was daar in a tronk, en ek moes op jou, jy weet, whatever. Ek denk jy hulle verwijs hier na son op son af, soos die 28. Ek weet nie, jy is die kenner op bende, Saas, ek weet nie waar na hulle verwijs nie, ek weet dit is een goeie papsang en ek denk as ons pap, Mark, miskien net bietjie by dichters, actually soos collaborate, kry dichters om jou te help om jou lirieke te edit. Want nou beat is lekker man, toe stop my hart sit in mense kop vast. Die beste deel van die lirieke is die dialoog in die muziekvideo, dit begin, sy stap, met een vroom gezicht en hy kom nader en dan sit soos ek het na die pare kom kyk of wat ook al en hy vraag dan, hoe het jy geweet ek's uit? En dan sy baie ernstig en sy sê, ek het jou ma by die checkers gekry. En ja, dit is so Suid-Afrikaans. Dit is precies hoe ek sal uitvind, my ex-boyfriend is uit. Tronk uit, ek het sy ma weer die checkers gekry. Het jy enige ex-boyfriends in die tronk? Nie meer nie, hulle is uit. Ek het hulle ma weer die checkers gekry. Nee, en ek het een met een kriminele rekord. Jy het een met een kriminele rekord? Een ex met een kriminele rekord. Oké, maar... Maar dit is, small fry, really. Ja, oké. Kom werk aan. Oké. Goed, die volgende afdeling is keuzevraag vir 1 punt. Jy hoef net te kies die rechte antwoord. Ek denk so. Taylor Swift of Beyoncé? Dit is een belaglike vraag. Ek weier om te antwoord. Ek ga nie antwoord nie. Lillikie. Oké, Opperman of Van Berkelo? Ek gaan dit ook nie antwoord. Yes. Lillikie. Gaan jy so aanhou? Moetlik. Is hierin maar los? Gaan aan. Liefdesgedigte of haatgedigte? Al twee. Ek kan. Dis die selde ding. Dis in elk geval die selde ding. Ek gaan vir jou 0 geef vir die afdeling. Jy is een mien. Ons probeer gaan. Ek gaan een haatgedig oor jou skryf as jy nie oppas. Ek het gedink ons gaan soveel tyd gebruik dat ons nie by die insig vraag uitkom nie, maar nou, omdat jy so afdeling skiet. Hier is ons, 20 punte. Goed, een van baie mense se gunsteling deel van Fotostaat Machine is die afdeling oor Tamsanka Yantji, die man wat die gebarentaal gedoen het by Nelson Mandela se gedenkdiens. Hoekom het hy so'n prominente plek in Fotostaatmachine dat hy hele afdeling vir homself kry? Kan ek in gebarentaal antwoord? Ek dink jy kan, so nou jy 20 punte vir my. Ek kan ook nie gebarentaal praat, ek en Tamsanka is ewig gekwalificeerd om hierdie te doen. Nee, maar daar was regtig, daar hele event het een groot impak op my gehad en baie by my gespook en ek het elke moontlike ding wat daar was om dit te lees, gelees. Maar dit is verskrikkelijk tragies. Ek skryf nie uit die plek van judgment of, ek dink nie, ek probeer dit aan Sanka Yankee ridiculous maak nie. Ek dink, hy was een figuur wat een klomp probleme en een klomp issues wat ons het, hy het vergestald op een beeldskone manier, soos you cannot make this up, wie sou dit ooit kon opmaak, en toe gebeur dit en is al van vingerwijserij en mens kan nie hierdie man blameer vir wat op die dag gebeur het nie,
wat een soort systeem het om deurgelaat, wie het om toegelaat om daar te staan. Hy is op baie maniere een slagoffer van een klomp goeders wat aangaan in die regering en so. Maar hy was ook een profeet, denk ek. Ek denk hy het net op dit was poetry wat daar gebeur het. En hy het verduidelik in wat sy situasie ons self bevind beter as enige van die hooggeplaaste mense wat een speech gemaakt het die dag en so daar gestaan en op ander maniere belaglike gebare gemaakt het. Ja, en ek dink nog steeds aan Tamsanka Jantjie en ek wonder waar hy is en hier is shame. Hy is na die event op baie ander belaglike maniere uitgebuit ook. Daar was een of ander internet provider wat hom vir 'n advertensie gebruik het, mense in die buiteland en Sjoe, hulle het hom seker geld daarvoor gegee, maar vader weet, cool nie, I don't know. Hy is vir my net hartseer en kan iemand net sy pille bring, regtig, oh, Sjoe. Het moes verskriklik gewees, het kan nie imagine, hy het goedjes, ja. Dit skakel by my, my volgende vraag. Ja, oor pille. Moet iemand nie net sy pille bring nie, wat is volgens jou die themas van fotostaatmasjien? En hoe skakel Tamsanka daarbij? Ok, die themas van fotostaatmachine, ek sal sê die hoofdthema is seker die moontlikheid van oorspronklikheid. Dit is die boek het in 2016 verskyn, is na 2017. Jy kan letterlik enige iets copy and paste, jy kan cool goeders maak ter verskillende goed bo oor mekaar te copy and paste. En kan mens so in die jaar 2016 of 2017 nog iets oorspronklik sê, alles is klaar gesê, so wat is oorspronklik, wat is kreatief, ek dink dis die hoofdthema, en dan onder dit sit daar seker 'n paar ander goedjies, kan nie meer die boek so goed onthou nie, het was so lang terug, ek gaan kyk wat hier aangaan, so ja, maniertjies om jouself te vermaak, in hierdie lewe. Dit is nog 'n thema. Geel is 'n groot thema. Daar is seker maar goed oor verhoudings en so in. Daar is goed oor om aanlyn te lewe. Hoe kan 'n mens met 'n mate van dis die woord op wat ek soek. Ek het pretty seker ek het early onset Alzheimer's. Mens verloor mos sulke woorde. Dis die eerste teken. Ek het nie meer hierdie woord nie, so hierdie, ok, die vraag kan nie aangaan nie, het ek genoeg themas genoemd, ek jy, ok, een ander thema is Beyonce. Ja, dis een hoofdthema. Ok, die volgende vraag is, ons lees van verskeie ander digters in jou bundel, Suid-Afrikaans en internationaal. Wie sal jy beskou as jou belangrikste invloede? En hoekom? Is dit die hele vraag? Ja, wil jy nog? Nee. Is dit belangrik in wat er volgorde jylle werk gelees het, wat ek opgevraag het? Het is vir my moeilik om te sê, ek weet soos wie ek graag wil wees, maar ek dink ek skryf soos sy nie. Mhm, is dit? Ek gebog. Ek weet nie, Tasha, het is baie moeilik. Dink, kan jy invloede sien, die vernulpunte? Nee, ek kan nie vir help nie, ek sê my is. Jy moet my kan help, wees my uitgever, is jy waar om my te help as ek vashak? Jy het het nog nie een keer nie gedoen nie. Help my. Ek weet nie, ek sê my help, ek sal aangaan naar die volgende vraag. Nee, nee, sê net gauw, ek dink nie, daar is soos duidelike invloede van enig iemand nie. Ek dink, as daar iets is, is dit gedigte wat ek moeilik uit my kop geleer het, toe ek op hoërskool was en ek moes voordra en goed, wat net een type van een ritme vastgeleid en daai opsig Fanny Olivier, Ingrid Jonker, dis die mense wie sy gedig, en Ankie Krog, wie sy gedig ek voorgedraai het, gereeld, en ek dink dit het een soort ritme binnen my vastgeleid, en verder weet ek rarig nie baie specifiek nie. Goed. Jy moet bykie glimlach, want jy maak my nou sien hoe jy achter. Is dit? Ja. Excuse man. Okay.
Goed, kom ons probeer aan een makkelijker vraag. Je hebt verschillende afdelings in die boek. Daar is een oor die reïncarnatie van Chester Carlson. Wie is dit? Oe, ek kan dit makkelijk antwoord. Chester Carlson is die persoon waar die fotostaatmachine ontwerp het. Hy het dit uitgedink. Hy het as 'n klerk gewerk, hy is in die regte opgelei en hy het as 'n klerk gewerk en al die met die hand dokumente en goed oorskryf, het hy net begin voel regtig, really, is there no easier way? En toe het hy allerhande eksperimente begin uitvoer om die fotostaatmasjien te ontwikkel, soveel so dat hy homself uit sy eerste vrou uitgefotostateer het in die kombuis met allerhande eksperimente, en sy het hom letterlik verlaat, want sy kon nie meer met die reuk saamleef in hulle huis nie. Al hierdie chemikalie en goed waarmee hy rondgespeel het, en toe dink ek, so paar jaar later kon sy haar eie gat skop, want toe kom Chester reg teen daai tyd, was hy toen al getroud met sy tweede vrou Doris, en hy was 'n multimiljonair nadat hy die fotostaatmasjien nadat hy sukses bereik het. Ek dink dit was in 1938 wat hy die eerste suksesvolle fotostaat in die kombuis gemaak het, en toe dit nog so paar jaar gevat voor die Haloid Company sy patent by hom oorgeneem het of hy het met hom gedeel het en het verder ontwikkel het, en hy het 'n Xerox fotostaatmasjien, was die eerste kommersiële fotostaatmasjien, het was omtrent so groot soos 'n huis, was maar soos die eerste rekenaars, nie baie praktiese ding nie, maar dit was steeds makliker as om die hand oor te skryf, maar ook maar net. Jy weet baie van hom af. Dankie, kan ek soos toon? Soek nie van 'n ding van hom, weet jy nie. Ek het 'n ding van alles en allemaal waar ek skryf. Dus hoe dit werk. Goed, vertel ons van die, hoe jy die verskillende afdelings beplan het en georden het en hulle gedigte gestruktureer het. Okay, so ek het 'n verskriklike meesterplan gehad en toe ek my boek ingedien het vir my meestersgraad, het hy een soort struktuur gehad en ek gedink het was pretty genius. En toe gee ek die boek vir Tarsus en toe is die eerste ding wat hy vir my sê is, hier is nie 'n struktuur en hierdie ding, mens weet nie hoe om hierdie boek te lees nie. Toen was ek baie afgehaal, maar ek het my pokerface soort van gehou, dink ek, het ek? Nee. Oh, damn it! Nee. Kijk, ek gaan nog werk aan my pokerface vir my volgende project. Maar, toe het ek nou maar gedoen wat hy sê en probeer om die... Ek het eerst die boek uit mekaar uitgehaal, net al die stukke uit mekaar uitgehaal en die bladsye net in die volgorde wat het toen nou bestaan het teen my kamermuur geplak. En toen moes ek begin dit staar en probeer sien hoe dit op 'n ander manier in mekaar sal pas, wat vir mense, vir dom mense soos Tarsus, meer sin maak. Dankie dat jy nie so eksklusief is met jou poesie. Dis 'n plesier. So, dit het baie lank gevat en baie post-it notes van verskillende kleure daarop gemors om die verskillende dele van myself te probeer koördineer en merk. En een hele dag het Tarsus ook daar kom sit en vir die muur gestaar en ons het niks van mekaar gesê nie en gestaar en gestaar. En toe het ek so half laat in die middag goedjies begin tentatief rondskryf en gaan, maar wat as dit met hierdie goed begin en dan skryf ek net sulke goedjies by sodat hierdie deel invloei en daai deel in. En toe raak het so, ek dink ons het dalk ietsie hier weet. En teen die einde van die dag was hy semi tevrede dat daar dalk 'n struktuur is wat dalk kan werk, miskien. En ek dink hy het my toe nog 10 dae gegee om die boek in daai volgorde te sit en by te skryf wat bygeskryf moes word. En toe ek dit klaar gedoen het, toe sê hy dis nou reg. Okay. Ja, ek is nou moeg. Toe, hy is nou gatvol en hierdie die deadline is nou. So, nee, maar ek dink jy was reg. Partykeer help dit om vir dom mense te luister. Ek spot jy regtig net, jy weet ek dink jy is baie slim. Nee, dis jou dag. Die struktuur soos die boek, soos hy nou lees, maak vir almal sin, hoop ek. En dit is wel te danke aan my uitsonderlike slim uitgewer. Dit is nie hoekom ek daai vraag gevra het. Ek weet dis hoekom jy die vraag gevra het. Wat is 'n skriptorium? 'N skriptorium is in die middeleeue het wat is 'n monk? 'N monnik? 'N monnik. Die monnike, daar was nog nie 'n drukpers nie, of nog nie, dit was nie geredelik
beskikbaar nie, en hulle het heilige tekste met die hand sit en oorskryf, en die skriptorium is die kamer waar binne dit gebeur het. Maar as mens daaroor begin lees, het is verskrikkelijk fascinerend. Dit was regtig sieldodende werk, hulle was gevoel hulle is geroep vir die werk, en hulle moes dit doen, maar seriously boring. Is nie die woord nie. So hulle het een gebarentaal ontwikkel waarmee hulle mag nie gepraat het in die scriptorium nie. Dat is soos detentie, jy moet stil sit en die heilige werk van God doen en skryf en skryf. Maar hulle het gebarentaal ontwikkel waarmee hulle met mekaar gecommunikeer het en grapjes gemaakt het en jy weet, so van mekaar gewys het. En dan het hulle ook drolleries gedoen, wat sketsies en grapjes en goedjies in die kantlijne, diertjies geteken, gedigjies geskryf, die soort goed wat, jy weet, doodles, soos as jy destijds op die landlijn gepraat het, dan was daar altyd een skryfblokkie, en as jy vir een uur op die telefoon was en jy kyk weer af, dan is daar vreselike kuns. En hulle het in die kantlijne van die heilige tekste sulke goed gedoen, en dit het my gefascineer, soos die dinge waarmee jy die vervelige en sieldodende werk van oorskryf vir jouself interessant maak. Goed, die laaste vraag is die groot jackpot. Kan ek nog 10.000 rand even? Huh? Ja, dis reg. So jy praat baie oor herhaling. Ja. Kan ons uitsien na Fotostaatmachine die sequel? Ja, Fotostaatmachine is my tweede boek se naam. Ek weet nie, dis nie heel eindelijk met die. Laat ek net weer probeer julle, aandag, my tweede boek, wat binnenkort gaan uitkom, sy naam is Fotostaatmachine. Dit gaan een fotostaat wees van hierdie boek. Hoe is daar vir die idee? Dit gaan raar goedkoop wees om uit te gee. Op dunne papier, ne? En ons vraag dubbelt soveel soos we die. Dit kost 400 rand. Ja, oké. Dan. En enig met anders vraag, daar is een vraag, met ons die microfoon, kan ons kapuus? Ek wil vraag, maar sy is die opkennis en dit is dit gebruik. Hoe kom op aarde, ek denk die ander sy vader so, en ek het kees om al, hoe kom sal jy opkom vir vader so? Bedoel jy, hoe kom sal ek vir vader so verdedig? En, Taylor Swift is a genius, dit is my kort antwoord, maar ek dink sy het rarig merkwaardige talent om een populare sentiment vast te vang in een catchy tune. Ek dink sy lees die zeitgeist beter as amper enige ander kunstenaar wat op hierdie stadium werk. Ek dink sy is meester van die manipulatie en management van haar publieke persona. En ek dink mens moet nie onderskat hoe moeilik dit is as jy op daai vlak operate waar sy lewe nie, dat die media kan soms 'n ding vat en daarmee hardloop en dit verander letterlik die koers van jou lewe en jou loopbaan. En ek dink nie sy dit ooit laat gebeur nie. Sy speel hulle speel haar nie. So ek kan aangaan, maar as jy nie vir my wil luister nie, daar is een wonderlike episode van Switched on Pop, wat een podcast is wat publiekies analyseer, waar hulle kyk na die hele oeuvre van Taylor Swift en wat sy gedoen het om soal van gouwe draad deur haar werk te trek, maar ook op belangrike oomblikke van richting te verander om by die zeitgeist aan te pas en wat besig is om in muziek te gebeur. Maar nog steeds, so, sy is nou nie meer een country singer nie, sy is nou completely pop, maar dit is nog steeds baie duidelike Taylor Swift liedjie wat hy hoor. En haar stem is so herkenbaar en recognizable, dat die oomblik toe ek die Rihanna en wat is die Taylor Swift ex-boyfriend wat die DJ is, die collaboration, This Is What You Came For, Calvin Harris, dankie. Die oomblik, as jy die Calvin Harris liedjie, This Is What You Came For, hoor, dan denk jy, but this is a Taylor Swift song, dit is nie, en sy het onder een skuilnaam geskryf, het maande later eers uitgekom, dat het sy was, maar jy kon dit onmiddellik hoor. Nie net in die inhoud van die lirieke nie,
daar is iets in die melodie wat net skree Taylor Swift en Rihanna kan sing soveel wat sy wil, dis 'n Taylor Swift song. En sy doen dit nou as 'n akoestiek nummer op stage half met 'n vet middelvinger vir almal. Okay.